Geliefde gemeente, wat een voorreg dat ons weer vanavond op een herderlijke manier en een pastorale manier ook met elkaar kan gesels en dat u mij ook inlaat, ook bij die koffietafel, daar waar jij ook rustig voor die Here ook sit en sien maar dat ik daar langs jou ook sit en samen jou koffie drink, al is dit nou oor een afstand of oor een tv-scherm of op een cellfoonscherm of ook op hierdie video. Ons staan in die vijfde week van hier die staat van nationale inperking en nog iets vanaf die studeerkamertafel. Die vraag vanavond is, hoe kyk ons hoopvol die toekomst in? Die grootste geloofstoets waarmee ons als Nieuwe Testamentiese Kerk geconfronteerd wordt, is om in die geloof voorbij die dagelijkse omstandighede te kyk en hoopvol die toekomst in, nie net in te staar nie, maar werkelijk in die geloof in te kijken en verder te kijken naar daar waar God regeer, wat voor ons uitgestippeld wordt en geopenbaar wordt in Openbaring 5, daar waar God op zijn troon zit en regeer. Die Heere gee deur sy woord voor ons als kompas om te besef, soos Psalm 139 sê, wat ons nou bij die skrifoordenking by stilgestaan het, dat sy alwetendheid nie net beperk is tot dit wat na by ons is nie, dit het ons breedvoerig in die tekst gehoor, maar sy kennis strek van eeuwigheid en dat hy regeer van eeuwigheid tot eeuwigheid en soos ons tekst gesê het, oorals, van alle kante. Een van die treffendste troostekste in die Nieuwe Testament is Matteus 10 en ek haal daar paar verse vir u aan. Is twee mossies nie vir 'n sent te koop nie en toch sal nie een van hulle op die grond val sonder die wil van ons hemelse Vader nie. Van julle is selfs die hare op julle kop getel. Moet dan nie bang wees nie, julle is baie meer werd as baie mossies. Troos. Maar nou in hierdie lewe, as die appelkar spreekwoordelik van jou lewe omgegooi word en omgedop word, is daar een van twee reaksies gewoonlik. Of jy stoei en jy stry teen jou omstandighede, of in die tweede plek gaan jy terug na die eenvoudige, soos die Engelsman sê, back to the basics. In wese lê die verskil tussen, soos die Engelsman sê, die restart knoppie en die reset knoppie. In Afrikaans, die oorbegin knoppie, dit is die restart, of die herstel knoppie, die reset. Die oorbegin knoppie, dit is die restart, is waar die ou probleme wat jy in jou lewe ondervind, nie altyd uit die weg geruim word nie. Maar met die herstel knoppie, aan die ander kant die reset knoppie, vee jy alles uit wat jou vrede en jou geloofsverhouding in God wil skade berokken. Daaraan moet ons onsself toets tussen hierdie twee knoppies in ons lewens. Maar nie net in hierdie coronatijd nie, maar reg deur jou dankbaarheidslewe. Jou lewe behoort aan die Here. Dit bely ons. Jou lewe is in Godse hande. Jy is 'n ewigheidskind, sê Psalm 139, wat hemels gemaak is en besluit is, wat aards aan mekaar geweef is, Psalm 139. So daarom, vir jou wat nog nie weet of jy dalk links of rechts moet draai nie, of vir jou wat dalk nog hink op twee gedagtes, vir jou wat dalk worstel tussen die oude mens waaraan die sonde kleef en die nieuwe mens wat saam met Christus opgestaan het, moet nie die fout maak om die restart knoppie in hierdie tyd, daar die oorbegin knoppie te druk, as God in sy woord van jou vra, om die herstel knoppie, die reset knoppie in die geloof te druk. Want God vra van ons ware geloof, God vra van ons ware bekering, en daarom sê die Here, soos ons in ons vorige herderlike brief ook gesê het, spandeer tyd aan dit wat ewigheidswaarde het. Moenie jou tyd mors as kind van die Here in hierdie tyd, om vas te haak by die restart knoppie nie, maar om uit te kom by die ware geloofs reset knoppie. Soos Paulus prachtig sê in Filippense 3 vers 14, los dit wat agter is, en strek jou in die geloof uit na dit wat voor is. En volg die een, wat altyd een tree, een ewigheidstree voor jou is. En dit is die Here van die leerskare, Psalm 139. Daar staan in Filippense 3 vers 14, maar een ding, ek vergeet die dinge wat agter is, en ek strek my uit na dit wat voor is. En dan sê Paulus,
in vers 14b, en jaag naar die doel om die prijs te verkrijgen van die hoë roeping van God in Christus Jezus. Los dit wat achter is. En focus op dit wat voor is. Nou is die vraag, wat is jouw prioriteiten? Waar begin een mens met Bijbelstudie en hoe doen een mens dit? Wat baie belangrijk is, is dat persoonlijke Bijbelstudie is nie soos iets, soos een deurry of een drive-through, sê die Engelsman, wat jy bij een kitskoswinkel kry nie. Dit is baie belangrijk dat ons dit moet besef. Jy moet bij Godse woord gaan sit, jy moet bij Godse woord tyd spandeer. Jy moet dit wat jy gelees het, wat jy bepyns, die regte vraag vir die tekst, die woord vraag, en die belangrijkste van alles is, jy moet begin bij gebed. Jy kan nie met die tekst begin werk of die tekst begin lees, as jy nie eers die leiding van die Heilige Gees afgebid het in jou persoonlijke Bijbelstudie nie. Bedoelende, jy moet eers in die gebed moet jy leeg word van jouself, jouself verootmoedig voor die Here, en dit gebeur nie geliefdes by jou nie. Dit is die werk van die Heilige Gees in jou, en daar lê die focus. Ons dink baie keer as baie vroeë mense, dink ons baie keer, dis ons wat met die teks werk. En dit is juist waar ons die punt mis. Dit is nie ons wat met die teks van die Here werk nie, dit is die teks wat met ons werk. Bedoelende, en dit bely ons as gereformeerdes, woord en gees. En nou is die vraag, hoe doen een mens Bijbelstudie? Geliefdes, hier is een paar praktische riglyne en een paar praktische wenke as jy dit op so'n manier wil gebruik. Stap 1 is begin by gebed. Bid dat die Heilige Gees jou sal lei en dat hy jou verstand sal verlig wanneer jy met sy heilige woord werk. Stap 2. Lees die gedeelte aandagtig deur. En as jy wil, en as jy sou wou, herhaal die leeswerk in verskillende vertalings. Stap 3. Vra biddend deur die Heilige Gees in die tekst, in die woord wat jy lees. Vra die sekere vrae soos, wat openbaar God van homself in hierdie gedeelte? Wat openbaar God van hom as Vader, Seun en Heilige Gees? Stap 4. Nou dat ons weet wie hy is, is die volgende vraag, maar wat doen hy? Wat doen hy as die drie enige God? Hoe openbaar hy homself? En dit bring ons uit by stap 5. Nou dat ons weet wie hy is en wat hy doen, is die volgende vraag, hoe openbaar God homself spesifiek in en deur Jezus Christus, ons verlosser en ons redder en ons zaligmaker. Hoe openbaar God homself deur sy ware middelaar, Jezus Christus? Dit is die vraag. Wat openbaar God in die context van die tekst, in en deur sy Seun Jezus Christus? Dit is die 6e stap. Daardat ons weet, God openbaar homself in en deur sy Seun Jezus Christus, is die vraag, stap 6, wat openbaar die Here in die context van die tekst, deur sy woord, aan die eerste lesers? Dit eerste lesers verwijs na hulle, wat die tekst die eerste keer ontvang het. Stap 7, tekstvraag. Wat wil God ons deur sy woord en gees leer? Is daar seëninge, is daar beloftes in die tekst? Is daar waarskuwings, is daar vermanings? Wat se sonde word in die tekst uitgewys? Dalk menselike swakheid, klein geloof, ongeloof? Dis die type tekstvraag wat jy jouself moet vra. En dan kom ons by die laaste stap, stap 8. Geloofsvraag. Hoe raak hierdie gedeelte my as gelowige kind, as Nuwe Testamentiese kerk, persoonlik? Wat sê die Here vir jou as sy kind? Wat sê die Here vir jou in jou kerk wees hier op aarde? Wat is jou opdrag as profeet, priester en koning in die ambt van die geloof, daar die ambt waarin jy staan? Een ding wat ons moet besef is, geliefdes, en ek verduidelik het so, jy is in hierdie tyd wat nou om ons afspeel, God wil nie noodwendig, en ek sê dit spreekwoordelik, God wil nie noodwendig en spreekwoordelik in die hartklop van die lewe, terwyl alles 'n gejaag is, met propvol dagboeke en ander verantwoordelikhede, baie keer met 'n mens op 'n rustige manier praat nie. Natuurlik doen die Here, natuurlik doen hy in die harwar van ons lewe, praat hy baie keer met ons, deur sy woord. Maar die Here wil ook hê,
dat jy in stilte en in rustigheid by sy woord gaan sit, dit bepeins, soos Psalm 1 sê, by sy woord gaan sit, sodat jy sy woord dag en nag kan herkou, bepeins en nadink. Een mooi voorbeeld hiervan is die goddelike ritme van een normale week. Die normale week wat die Here by die skepping ingestel het, die Sondag, die eerste dag van die week in die lig van die Nuwe Testament, moet jou hele week verder bepaal. En daarom moet ons as Nuwe Testamentiese kerk ook rustende vanuit die Sondag, vanuit die rustdag van die Here, rustende voortgaan, want die Sondag bepaal die liturgie vir die week. Om rustende voort te gaan vanuit die ware rus van die opstandingsdag. Dit moet jou week bepaal. En daarom sluit ek af met hierdie tekst uit Matteus 6 vers 6, maar jy, wanneer jy bid, en dis een wese wat ek hierdie voorbeeld wil noem, wanneer jy bid, ga na jou binnenkamer, daar waar het rustig is, daar waar het stil is, sluit jou deur en bid tot jou vader wat in die hemel of in die verborgene is. Geliefdes, op een praktische noot, en jy kan sien daar aan die rechterkant ook van daar die skyfie, in verband met die e-huis bezoeken, aan die rechterkant het ek net een prentjie ingevoeg met die toepassingse name onderaan. As jy daarvan op jou slimfoon wil aflaai om die communicatie makkeliker te maak en om te communikeer, is jy meer as welkom. Jy kan nou sien daar aan die rechterkant is die prentjies. Dit is nou as ons fone se data ook in die maand hou. In die lig van die verligting en van die verpligting om gesigmaskers te dra, as jy jou huis op hierdie stadium wil verlaat en gaan inkopies doen, is daar by ons lidmate, Sakkie en Marilise Kroukamp, wat maskers vervaardig teen R35 'n masker. Hulle voorraad sal teen vandag, dit is nou vandag woensdag, hulle voorraad sal teen vandag by hulle winkel beskikbaar wees in die Sinnewil sentrum. Indien jy hulle wil kontak, is jy meer as welkom. As jy nie hulle nommer het nie, skakel gerus vir Hannes Pies, om via die Magali skakelbord hulle nommer vir jou te gee. Of alternatiewelik kan jy by hulle klerewinkel 'n draai gaan maak in die Sinnewil sentrum, dit is tussen Absa en die Wimpie. Hulle is vanaf 8:00 die oggend is hulle oop. En ek het al van die prentjies van daar die gesigmaskers gesien, daar is 'n paar prachtige volklere wat hulle ook hierdie gesigmaskers doen, so gaan kry gerus vir jou een. In verband met Gloomedia TV. Gloomedia TV is 'n toerustingsinisiatief van die gereformeerde en hervormde kerke met 'n verdere doel om jou as lidmaat geestelik ook toe te rus, op 'n visuele manier. Indien u van hierdie geleentheid wil gebruik maak, gaan klik gerus op die skakel hieronder en u sal sien aan die regterkant is die skakel as ook die PDF formaat wat ons vir u ook sal deurstuur. Gaan klik gerus op daardie skakel om na die Gloomedia TV se webtuiste toe te gaan. Dit kos R49 per maand om in te teken. En daar is ook gratis programme op die voorblad van die webtuiste van Gloomedia TV waarna jy kan gaan kyk. So as vir nie programme asseblief, gaan kyk bietjie daarna. Daar is 'n paar lismakertjies wat hulle vir ons daar opgelaai het. Indien jy dalk sukkel om in te teken, kontak gerus vir Ines Potgieter om u daarmee ook te help. Daar is verskeie kort videomateriaal wat die Gloomedia span vir die gemeentes aangestuur het om jou ook aan voor te stel. Dis 8 kort video's, besoek gerus die Gloomedia TV se webwerf. Neem kennis dat hierdie 8 kort video's direct na hierdie afkondiging van hierdie herderlike brief op die ouderlinge en die diakengroep op WhatsApp geplaas sal word. Ons wil nie die groep 1 en 2 waarop die Koinonia groepe is, wil ons op hierdie stadium oorlaai nie. So daarom stuur ons dit vir die ouderlinge en die diakengroep op WhatsApp, 8 kort videokies van 'n minuut, minuut en 'n half die langste. Indien u van daardie videokies wil ontvang om dit te sien wat Gloomedia ook alles bied, stuur gerus 'n WhatsApp na u wijksouderling of wijksdiaken om dit ook vir u aan te stuur. Ek het sopas al die 8 videokies deurgekyk en ek moet sê dit lyk pragtig en julle kan gerus vir julle wijksouderling en diaken vra dat hulle daardie 8 videokies vir julle aanstuur. Dit gaan nie baie data vat nie, dit is baie kort video's. 'N kantnota as gevolg nou van die Gloomedia afkondiging, daar word 'n beroep gedoen op al die lidmate van die GKSA om by hierdie initiatief ook aan te sluit, om sodoende hierdie toerustingsplatform oop te hou vir gebruik. Want die Gloomedia persone het ons ook in die week gebel en gesê dat hulle doen 'n beroep op die lidmate om aan te sluit,
want wanneer die lidmate nie gaan aansluit met hierdie initiatief wat hulle vir die toerustingsgeleenthede het nie, gaan hulle noodwendig op 'n stadium met 'n probleem sit, omdat hulle nie die finansiering daarvoor gaan hê nie. So asseblief, van u kant af, as u geroepe voel in u hart, kom ons ondersteun die Glo Media span, en dat ons ook hier die initiatief, ook op 'n besonderse manier, nie net die initiatief ondersteun nie, maar ook jou eie geloofstoerusting, waartoe die Here jou ook roep. Pas jouself mooi op, ons praat weer, en soos die Hebreeus sê, Shalom lachem, vrede vir julle. Lekker aand, tot ziens.